Ek dink ek het daai reference gevang. Wat? Van Corneille en Twakkie. Corneille en Twakkie. Kar is dit nie kar Corneille en Twakkie. The most amazing show. Most amazing show. Sy welkom by Sondag tot Sondag episode 2,430,000. Dit voel so. Nee. Ja. Oh, we've come a long way, maar ja. We have. Dude, ek het vir jou laas jaar hierdie tyd was ek so op my senuwees gewees. Vir wat? Wie my kollega gaan wees. Oh, Ja, ek sê dankbaar is jy. is die senuwees al weg? Nee, ek weet nie. Elke week is 'n nuwe curveball. Nee, Ja. nee, verseker. Nee, Ja, ek werk hierdie lekker. laas jaar hierdie tyd was 'n interessante tyd geweest. Dit was 'n interessante tyd. Lentekongres en Ja. ja, wêreld het so 'n bietjie tot stilstand gekom toe ek my skripsie vir my MBA moes oordoen en ja, toe 'n Klomp goed het gebeur, dude. ja, baie, dit was 'n was 'n insane jaar geweest. Ons gaan net 'n heads up, ons gaan binnekort 'n bietjie van 'n 'n Hiatus. Hiatus. Sabbat, hiatus wat ook al jy dit wil noem. Ek weet nie. Ja, want dis nou tyd vir ons om bietjie te rus. En ons moet ons lang verlof vat en dis skoolvakansie en al daai goed. So daar gaan miskien nou en dan dalk per geleentheid 'n Sondag tot Sondag podcast wees wat net gaan opduik, maar ons kan niks Maar beloof ons nie. kan niks beloof nie. Maar wat ons wel kan beloof is dat ons bietjie beplan aan nuwe goed. En dat ons opgewonde is oor die nuwe goed. Ja, die beplanning is dat hierdie 'n video weergawe gaan kry. Ons gaan hom ook bietjie rebrand. Hoorie, jy is nou besig om hoë beloftes in te sit hierso. Dis maar gesê dis die plan. Ek het nie gesê dis wat ons gaan doen nie. Ek het net gesê dis die plan, dis die droom, dit Dis is die droom. Dis die ideaal. Meer gassprekers te kry, verskillende tipes gassprekers te kry. So ja, nuwe staf wat hopelik volgende jaar kom. We will do the thing. Ja. Ja. Klomp goed wat hierdie jaar gebeur het. Maar nie net by die kerk en in die bediening nie, maar ook by jou persoonlik. Jy het 'n app gelaunch. Ja. 'n App Hy is wat nou so al- soort van in beta, maar eintlik het hulle gesê, hoorie, doen die ding, kry mense, hardloop met hom. Die app is half eintlik is soos 'n kombinasie van die verskillende hoede wat ek dra. So dis iets van terapie, dis iets van dominee wees, dis iets van personal trainer wees. So al drie Iets van pa wees. Iets van pa wees beslis. Ja, ek het verwys na die. Ja, beslis die pa wees. Maar daar's net 3 F's in hierdie. Daar's nie, ja, soos faith, fitness en fatherhood. Wat Pa, personal train en prediking prediking, ja. en pastoraat. Ja, exactly. Jy So- kan hom Afrikaans maak en hom die 4 P's noem. Die 4 P's. Ja. Maar sy naam is 3F Legacy. Jy kan dit gaan kry by 3flegacy.com. Ek het 'n vriend, hy's eintlik oorspronklik een van my personal training kliënte wat in Amerika is. En ek en hy het saamgewerk aan hierdie projek. So ek is verskriklik excited daaroor. Dit het so ewe skielik half net Ja, soos ontplof. Trajek, yes, want ek moet sê AI het dinge baie makliker gemaak. Ja, So ons dis is nou scary. by 'n launchable produk. As jy opsign vir die app, of dis 'n web app op die oomblik, so dat jy dit van jou rekenaar af, van jou selfoon af, van jou posduif af kan kry, dan kry jy op die oomblik 'n week gratis Oh, dis nice. se premium. Met verskillende tipes programme. Daar's of bodyweight programme of gym programme vir beginner of So intermediate. al is jy nie by 'n gym aangesluit Al is jy nie by 'n gym of jy aangesluit het nie, al weet jy nie equipment nie, enigstens hoe om te begin jy oefen kan nie eens gym spel nie. Jy kan JIM gym. Ek gaan gym. Ja. Ja, so daar's 'n program dan vir jou. En dan soos Tyler Myke hom vir dit wat jy wil doen. Yes, hy so, doen. So hy pas hom aan volgens wat jy doen per week. So hy skuil hom na die tyd nadat jy geoefen het, sê hy, ek goed, jy het nou hierdie gedoen, dis die volume wat jy gedoen het van die oefeninge, en volgende keer pas hy hom aan volgens die gewig wat jy gebruik het. Oh, wow. En selfs al skiep jy 'n sessie, gaan hy nie outomaties hoër en hoër en hoër Ek het gaan nog nie. altyd gewonder. Ek moet net hierdie vraag vir jou vra. Okay, so met die bodyweight goed nê. Ja. Dan sit ek nou Neem ek aan ek hoef nie my gewig wat ek daar gebruik in te sit Jou eie gewig. Dis wat ek weeg, maar hier's my probleem. Nou verloor jy gewig. So dan doen jy minder gewig. Dit is die ding, nê. Nee. So wat jy moet doen en waar volgens ek hom ingestel het, is dat jy werk volgens 'n rate of exertion. So jy gaan dan meer reps moontlik doen of jy met own body weight gaan jy hom dalk stadiger doen. So waar jy dalk in 'n own body weight squat 2 sekondes gevat het, gaan jy nou 3 of 4 sekondes vat. Okay, dis Af, nice. Want dis half soos 'n progressive overload wat jy gebruik. Okay, goed, maar kom ons praat oor wat doen die program. So, as jy opsign, het hy vir jou verskillende vrae in terme van wat jou waardes, wie is mense na wie jy opkyk, wat's doelwitte wat jy het en dit word dan alles gestoor in 'n tipe van 'n back-end, maar dit bepaal ook wat is die prompts wat na jou kant toe kom. En ingesluit is 'n daaglikse oordeenking, is 'n prompt oor hoe connect ek met my kind of met my eggenoot en ook dan 'n own body weight program is by die gratis een in. So daar's drie programme per week en dan is daar die res, gaan vat jy 'n stappie of jy rus. Vir die betaalde program kry jy dan die betaalde oefeninge. Ja, soos own body weight of gym vir beginner of intermediate en daar's dan challenges wat jy ook kan doen. So Okay, dis nice. binne faith, fitness of fatherhood is dit ook ek het goed, hoe connect ek met God? So dit gee vir my sekere prompts oor hoe kan ek in my geestelike lewe In jou eie persoonlike geloofslewe en so aan. Ja, verbeter. Hoe daar's challenges in terme van oefening. So jy kan dan kies om daai challenge te doen of die premium workouts en daar's dan ekstra goed in terme van hoe ek met my gesin kan connect. Ek dink 'n ding wat deel van die sukses maak, is dat jy is nie op jou eie nie. Dis jy's deel van 'n groep. So daar's half amper soos 'n bietjie van 'n Facebook wall wat mense goeders kan sê en deel van hulle sukses kan deel, maar jy kan ook klein battle groups skep Ja, dis cool. wat jy met 'n paar vriende skep om te sê, ek goed, dis wat ek gedoen het, of jy deel saam in 'n challenge saam met van jou vriende. So 'n bietjie kompetisie Ek hou is nogal altyd van die half die holistiese benadering, want jy het nie hierdie fragmente van, jy weet, jy het jou fiksheidswêreld wat sy eie wêreld is en jou geloofswêreld wat sy eie wêreld is en of jou godsdienswêreld en jou verhoudingswêreld en verskillende apps en verskillende programme vir verskillende aspekte en hier is alles nou op een hub, op een plek. Ja, is op een hub, een En plek. dis gepersonifiseer wat nice is. Dit is nie Wat net baie 'n nice is. generiese ding en dis 'n ding van jy kan self daar begin en self beweeg en so aan. So van my toekomsplanne is dat hy baie meer persoonlik sal raak as 'n mens nou AI integreer. Daar's 'n algoritme in, maar hy's nog nie ge-AI nie. So dit sal in latere fases kom, soos wat ons nou gepraat het van latere fases vir ons podcast. Maar ook 'n nice ding is dat jou gemeente daarmee kan integreer. O, dis So nice. ek het ons gemeente op die oomblik in die gedagte sal wees dat jy 'n mannegroep daarop kan hê en dan die inligting vir die mannegroep daarso deel. Soos wat ons nou byvoorbeeld ons podcast opsit of Bybelstudies of sulke tipe goed, is daai dan beskikbaar daarsoos en dan kan 'n gemeente ook hulle eie content daarop laai en jy gaan nie sien wat 'n ander gemeente se goed O, dis nogal het nice. nie. Want jy sluit aan met jou gemeente se goed. O, dis baie nice. Ja. Sjoe. So jy sê hy is nou nog in beta, so hy word nog 'n bietjie getoets en so aan? Ja, dit is eintlik op die oomblik maar om te toets, maar ek dink meeste van die goed hardloop goed. So jy het 'n week gratis en mense wat daarmee engage, kry 'n maand gratis. O, So dis dit is deel nice. van die beta trial. En dan sorteer ons maar van die hiccups uit. En ek sal ons gemeente se kode, want ons het 'n profiel daarop, O, nice. sal ek deel, dan kan ons gemeentelede op sign teen afslag. O, dis baie nice. Sure. Jette, ja, so want ek weet jy was lank besig met hom gewees, konsepte gewees, en toe was daar net ewe skielik wat hy net begin boom het en wat hy net jy het hom geskryf en hy's nou lewendig. Gaan hy een of ander tyd ook op die App Store wees? Dit sal later op die App Store wees, maar ons het vir fase 1 besluit om hom net as 'n web app te design. En die inhoud wat op die app is, is dit goed wat jy die hele tyd Ja, dis goed laai? wat ek curate, dis goed wat ek laai. So die oefeninge of soos oefenprogramme laai ek op, die dagstukkies laai ek op, selfde met ja, die prompts wat paas met hulle kinders of met hulle eggenote kan doen, laai ek op. So dis alles wat Oh, dis baie dit nice. word gecurate en dit word deurgegaan. Ja. Ja. Nee, maar dis wonderlik. Ek dink en ek meen hy's ook in Engels, jy weet, so mense kan hom Dis in Engels. Ja, so hy het 'n groter gemeenskap, bietjie groter reach en so aan. Dis die gedagte. En ek hoop nou om, as ek Amerika toe gaan in Oktober, 'n paar gemeentes te gaan sien of 'n paar mense te gaan sien en sê, "Hoorie, hier is hierdie app, wil jy nie kyk daarvoor vir julle gemeente nie?" Wat prys die premium subscription? Premium subscription is wel $9.99. So dis eintlik baie goed vir ons mark. As jy dink, in Suid-Afrika is die mark vir online personal training alreeds hier so in die omgewing van R1000. So jy gaan vir onder R180 kry jy nie net 'n oefenprogram wat weekliks aangepas word vir jou nie, jy kry hierdie dagstukkies, jy kry 'n faith community by wie jy ingeskakel is en jy kry dit haal die dinkwerk uit hoe connect ek met die mense om my. Want Ek dink dis veral ook moeilik, veral as jy oorweldig is om te dink, wat moet ek nou doen? En ek dink veral vir gelowiges wat nie noodwendig by 'n kerk of 'n geloofsgemeenskap aangesluit is nie, maar wat tog op 'n manier deel wil wees van, noem dit nou maar, virtuele gemeenskap. Om so ook met mekaar te kan connect, en dis mense wat dieselfde waardes deel. Jy weet, wat dieselfde ingesteldheid het, wat daarop gaan wees. So ek dink dis nogal Ja, ek dink dis goed om so ondersteunende gemeenskap te hê. En die nice ding daarvan is dis dan globaal. Dis nie net in jou omgewing nie. Yes, jy kan makliker connect binne 'n groepie met, ek goed, jou selgroep of so tipe iets, maar ook jy is verbind aan Aan 'n ander baie mans groter netwerk, reg ja. oor die wêreld wat op dieselfde goed as jy ingestel is. Ja. Gaan hy later dalk ook 'n eetplan of so iets kan hê? Ek wil graag so iets doen, maar mens sal moet kyk dan om 'n dieetkundige te betrek daarvoor eintlik, want daai tipe goed is gereguleer in Suid-Afrika en Amerika en sulke So jy tipe kan nie goed, net sommer net enige huisgenoot wen resepte 3 dae gaan in Nee, copy en nee, paste nie. Jy gaan maar moet kyk wat is verantwoordelik. Wel, ek het met my personal training kliënte het ek 'n eetplan tipe goed, so ek sal later sulke goed wil beskikbaar stel. Ek dink mense sal kan kyk na sekere resources om dit op te sit, maar vir nou is dit Wat was half die dryf gewees agter hoekom jy die app wou begin het? Ek dink dit is seker maar dieselfde rede hoekom ek ingespring het en 'n personal trainer ook geword het. Want soos Pieter kan jy nie net stil sit, en ek dink is deel van my waardes. Ek dink is deel van deel met ander mense. 'n Groot deel vir die monetization, dink ek ook mense ag nie waarde aan goed wat verniet is nie. So ek dink dis 'n lae koste tipe ding wat jy mee inkom wat Lae koste, hoë waarde, ja. Baie hoë waarde. Ek bedoel, dit is in terme van die goed, dis regtig gespesialiseerde goed wat daarin inkom. Ja, ek En dink van tog al die lyk dit apps so wat mense eenvoudig. vandag op hulle fone het en al die doomscrolling en goed wat aangaan, is dit 'n baie gesonder app, dink ek Ek ook. dink so en Ek as mens praat, daar's baie apps op buite wat nie gesond is nie. En hierdie is regtig 'n ding wat gefokus is op gesondheid en jou eie gesondheid, dit verbind jou aan gemeenskap, dit verbind jou aan 'n manier om verbintenis te soek met God en met jou gesin. En ons het al Which is baie great. daai gesprek gehad oor juis hierdie verbintenis tussen liggaamlike en geestelike gesondheid, jy weet, en in ons Wat ons nou met Efesiërs gedoen het, was daar baie daaroor gewees wat ons daar gepraat het. Gesonde liggaam, huisves 'n gesonde gees en ek dink nou juis om dit op een platform te hê waar jy kan hierdie verbintenis tussen liggaamsgesondheid en geestelike gesondheid en verbintenis aan groepe en mense, een hub wat dit acknowledge en dit ondersteun. Jy weet, waar as jy na 'n gym toe gaan, is dit jy weet, daar's niks fout daarmee nie, maar die fokus daar is eksklusief op liggaamlike gesondheid. Daar's nie noodwendig ruimte vir jou geestelike of geloofs uitdrukking binne in dit nie. Of jy weet, of jy staan by die kerk en jy is hier in 'n geloofsgemeenskap en ons het, jy weet, wonderlike goeders wat ons hierso doen, maar dis nie Maar jy moet jouself in dele deel. Jy moet nog steeds gym toe gaan en kerk toe gaan en hierdie is nou 'n hub wat nou half daai wêreld 'n bietjie nader aan mekaar bring. Wat ook maar wat ek dink definitief nodig is, want ons het al baie keer gepraat oor hierdie verbintenis tussen liggaamlike en geestelike gesondheid. Ek was siek laasweek en dit was Dinsdag, Woensdag en Donderdag en hier teen nou is ek soet en ek is heeldag in die bed, jy weet, Dinsdag. En ek kan voel, okay, maar as jy die heeltyd in die bed lê, raak jy depressed, hoor. Jy raak genuinely depressief. Jy kan net soveel series binge. Jy weet, Jy kan net en so lank scroll. Dan naderhand is jy soos, wel, dan begin 'n mens half goed te doen om jouself geestelik beter te laat voel, half uit hierdie depressie uit te kom. Jy weet, jy maak bietjie die bed op, jy staan bietjie op, jy gaan loop bietjie buitentoe. So daar's al klaar half hierdie ding in ons wat weet, maar as ek liggaamlik wil gesond word, dan moet ek ook iets doen aan die geestelike gesondheid. En hierdie is nou 'n platform wat mense nogal kan help met beide hierdie wêrelde, dat die een die ander een aanhelp en so aan. Ja, hulle het oor kan bleed na die ander toe. Ek dink die ander ding wat ek as 'n pa beleef, is met werk en oefen en al die goed raak dit so oorweldig dat jy ook nie eers weet of die krag het noodwendig oor hoe connect ek nie. Hoe connect ek met my eie gesin? So as daar 'n prompt is wat net vir my kan sê, "Hoorie, dink hier aan," dan spark dit ten minste 'n idee. Ja, bietjie 'n denkwyse verandering. En ek dink dis baie nodig, want mense is vandag vreeslik programgeoriënteerd in terme van ons het al gepraat oor tydarmoede. Mense het regtig waar tydarmoede vandag. So jy het baie min tyd saam met die mense met wie jy die meeste, jy weet, oor wie jy die meeste omgee. En dan wanneer jy daar kom, dan besef jy, maar ek was so lanklaas in hierdie wêreld. En ek weet nie regtig hoe om te midde van die chaos, want ons kan nie vir 6 maande of vir 8 maande werk en dis skool en dis werk en dis huiswerk en dis programme en dit is deadlines en dan het ons so 2 weke wat ons gou-gou kan connect oor 'n vakansie nie. Jy weet, ons kan nie wag vir vakansie om te connect nie. En die ding dan met vakansies, gaan mense ook teen die tempo wat hulle leef, gaan try hulle vakansie hou. Wat ook nie sustainable is nie. Ja, beslis. So ja, ek dink om doelbewus te pause, om doelbewus te sê, ek goed, maar hoe draai ek na mekaar toe? Vir jou met jou eggenoot of met jou kinders, dink ek is baie baie noodsaaklik. Ja, en hierdie is 'n manier vir jou om half daagliks herinner te word, maar hierdie wêreld het aandag en liefde en tyd en dit het jou nodig ook. Beslis dit, beslis dit. Yes. Is daar soos 'n premium trial periode wat jy dalk premium kan probeer vir Ja, 'n wel, ruk? wel die as jy by die subscription deel gaan intik 3F Legacy, dan gaan dit jou daai week premium gratis trial gee. En dan as jy bly engage met die app, so ek dink jy moet iets soos 50 punte kry, dan gaan dit outomaties oorskakel na 'n maand toe vir die eerste 100 persone wat ingeskryf. O, nice. Okay. So mense moet vinnig maak. Ja, so hulle moet asseblief vinnig maak. Ja, in die beskrywing van hierdie podcast sal ons dan nou daai kode Sal jy kode paste. kry, jy kry 25% afslag op die maandelikse goed. Great. Yes. Great. Dankie dat ek hieroor kon gesels. Natuurlik, ja. En dan sien ons julle, ons weet nie wanneer nie.